Vat hom weg, vat hom weg, kruisig hom, staan in Johannes 19. Jezus het zelf sy kruis gedra en uitgegaan na Kobbeenplek, soos het genoem is in Hebreeuws Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant en Jezus in die middel. Ek en jy vier hierdie naweek Paasfees. En hierdie woorde van Johannes 19 het vasgeslaan in my hart. Vat hom weg. Vat hom weg. En ek het dadelijk gedink, daar is sekere dinge in my lewe wat ek net wil hê, die Here moet wegvat, of iemand moet het wegvat, of die coronavirus moet weggevat word, of my finansiële pijn en krisis moet weggevat word, en die goed wat my emotioneel teister moet weggevat word. Misschien is daar dinge in jou leven wat jy ook wil hê, weggevat moet word. Die volk het ook geskree, nee, nie Barabbas nie, Jezus, vat hom weg. Maar God het een groter plan gehad. Toe hy Jezus weggevat het, het hy een plan gehad, dat ek en jy verlos sal word. Daarom is Paasfees een oorwinningsfees wat ek en jy moet vier. En dan is daar dinge in ons leven wat weggevat moet word. Ons kan naar die groter prentjie kyk wat God in ons levens wil bereik gedurende Paasfees. Ek gesels onlangs met 'n paartjie en die vrou sien my alleen en sy sê vir my, Willem, ek is klaar. Ek is finaal klaar. Ek gaan nie aan nie. Vat net hierdie man weg. Ek wens iemand vat hom weg. Tussen het die Here met sy lewe gewerk. En hy het teruggegaan na sy vrou toe. Hy het gaan kniel, hy het gaan pleit, hy het gaan smeek. En hy het gaan sê, ek gee myself vir hierdie huwelik. Ek kom terug. Ek offer myself. Ek maak myself leeg. En sy kon met vreugde sê, ek wou gehad het, iemand moet hom wegvat, maar God het 'n ander plan gehad. En sy moes ook dit wat sy wou weggee, neergesit het, by dieselfde kruis van Golgotha as 2000 jaar terug. En as gevolg van die kruis, waarin sy glo, waarin hy glo, het daar vir daardie huwelik versoening gekom. Ek bid, dat jy in hierdie tyd versoening sal beleef. Versoening met God, versoening met jou naby mense, versoening met jou familie, en dat ons as 'n gemeente oorwinning sal beleef. En dat ons, terwyl ons die kruis van Jesus herdenk, terwyl ons die oorwinningsvlag hys, dat ons hierdie paastyd sal sê, ons ontledig ons self. Dinge wat ons wil weggee, weet ons dat God soms 'n groter prentjie het om ons uiteindelik te vorm om met God te versoen. Mag jy 'n geseënde familietyd hê, Moraletta Park familie. Mag jy heerlik kuier met jy familie, mag jy lekker rus, mag jy veilig ry en mag jy veilig terugkom. En ons glo, ons gaan mekaar binnenkort weer hier op die campus, binnen in ons gebouw, gaan ons as groter familie weer mekaar kan sien. Mag die Here jou ryklik seën en van ons as leierskap en kerkraad se kant af, hê 'n geseënde Christus Paasfees in sy teenwoordigheid. Tot ons mekaar weer sien. Mooi loop.